Hey Sam, kyk vir ons, ach, hier is een... Maar ek vergeet wat die park se naam is, maar ek het op die map gekyk en ek wil hier so deurstap, ek so pad na die estate agents toe. Maar hierdie park is so om die draai van Bourbonsie stasie af. Wacht, ek naar die camera omdraai, kyk hier so, kyk hier so, kyk. Oh, ek gaan mykie vannig, sorry. Imagine net hoe kan mama my diesel hardloop. Actually, as ek die camera omdraai, ek weet nie of jy kan sien in die verte nie. Wacht, ek gou gee. Daai witkool daar so is 'n hond wat hardloop en so. Ek het al vandag, nou net ook nou na die estate agent toe stap. O, kyk hier so, kyk hier so, kyk. Anyway, het ek net verder stap, anyway. Ek het al vandag soos baie mense gesien met honde wat rondstap. Ek het ook gesien met 'n jockey. Maar een van die jockey het net 3 bene, een van sy agterbene is af. Hy het seer gekry of iets. Maar hy is feisty, hoor. Hy fucking blaf almal, hy is waf, waf, waf. Te happy. Om ek hier rond te stap. So ja, kan nie wag vir julle 2 minute te kom, nie. Anyway, sien later, bye.